Goeiedag en welkom by nog 'n les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die groot stryd. Ons is hierdie week by les 7: Gemotiveer deur hoop. Ons geheteks is in Jesaja 25 vers 9. En hulle sal in die dag sê: "Kyk, dit is ons God op wie ons gewag het, dat hy ons kan verlos." Dit is die Here op wie ons gewag het. Laat ons juig en bly wees oor sy hulp. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, dankie vir die voorreg om 'n lesstudie te doen saam met U. Ek bid dat U ons insig en wysheid sal gee en vir ons sal help om hierdie les te verstaan. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Ons is by Donderdag die 16de Mei, die langste profetiese tydperk. Kom ons lees Esdra 7 vers 7 tot 13. Dit lees: Ook van die kinders van Israel en van die priester en die leviete en die sangers en die poortwagters en die tempelbediendes het na Jerusalem opgetrek in die 7de jaar van koning Artasasta. En hy het in Jerusalem gekom in die 5de maand. Dit was die 7de jaar van die koning. Want op die 1ste van die 1ste maand het hy die optog uit Babel gereël en op die 1ste van die 5de maand het hy in Jerusalem aangekom omdat die goeie hand van sy God oor hom was. Want Esra het sy hart daarop gerig om die wet van die Here te ondersoek en te betrag en om Israel die insettinge en verordeninge te leer. En dit is die afskrif van die brief wat koning Artaxasta gegee het aan Esra. Die priester skrifgeleerde wat skrifgeleerd was in die woorde van die geboye en insettinge van die Here oor Israel. Artasasta, die koning van die konings, aan die priester Esra, skrifgeleerde in die wet van God van die hemel. Volkomme vrede. En nou, deur my is beveel, beveel gegee dat elkeen van die volk van Israel en van sy priesters en leviete wat in my koninkryk gewillig is om na Jeruselem te, te trek met jou mag saamtrek. Die derde dekreet uitgevaardig deur koning Artasasta van Persië in 457 voor Christus was van uiterste belang. Dit was die finale in 'n reeks van 3 dekrete wat die Jode toegelaat het om na hulle land terug te keer en Jeruselem te herbou sowel as om die tempeldiens te herstel. Hierdie spesifieke dekreet, die mees omvattende van die drie, het die begin van die 2300 dae of jaar profesie gemerk. Dit was 'n kritieke punt in die tydprofesie wat later deur William Müller bestudeer is. Daniel 9 vers 25 tot 26 lees: Nou moet jy weet en verstaan van die uitgang van die woord of om Jerusalem te herstel en op te bou tot op 'n gesalfte 'n forse 'n 77 talle en 2627 talle lank sal dit herstel en opgebou word met pleyne en slote maar in tye van benoudheid en na die 2627 talle sal 'n gesalfte uitgeroep word maar sonder iets vir hom en die volk van 'n forse wat sal kom sal die stad en die heiligdom verwoes maar sy einde sal met 'n oorstroming wees en tot die einde toe sal dit oorlog wees vasbeslote verwoestings die merkwaardige profesie wat deur Daniël gegee is het aangedui dat van die tyd van die dekreet om Jeruselem te herstel en te bou tot aan die koms van die Messias sou 69 profetiese weke verloop Wat gelyk staan aan 483 profetiese dae of jare? Met die dekreet wat in die herfs van 457 voor Christus van krag geword het, het hierdie tydperk geëindig in die herfs van 27 na Christus. Die term Messias verwys na die gesalfde. En dit was in hierdie tydperk dat Christus gedoop is en die salwing van die Heilige Gees ontvang het. Jesus het daarna die evangelie van die koninkryk van God verkondig en verklaar. Die tyd is vervol, soos Markus 1:14 tot 15. In die lente van 31 na Christus, te midde van die laaste van hierdie profetiese week en 3 en 'n half jaar na sy doop, is Jesus gekruisig. Sy offerande op Golgotha het 'n einde gemaak aan die ou seremoniele offerstelsel en het vervul wat deur die vooraanwysings na die lam van God voorspel is. Dit het die ou offerhandes en rituele van die seremoniele stelsel tot 'n einde gebring. Daniël 9:27 lees en hy sal 1 week lank met Baier 'n sterk verbond sluit. In gedurende die helfte van die week sal hy slagoffer en spesieoffer laat ophou. En op die vleuel van gruwels sal daar 'n verwoester wees en wel tot aan die einde. En wat vas besluit is, sal oor wat woes is uitgestort word. Die 70 weke wat gelyk staan aan 490 jaar wat spesifiek aan die Jode toegeken was, Het tot einde gekom in 34 na Christus toe die Sanhedrin die evangelie boodskap verwerp het. Deur 499 jaar van die 2300 jaar profesie af te trek, bly daar 1810 jaar oor vir die voltooiing van die profesie. Dit bring ons na 1844 na Christus. William Müller en die vroeë adverteersters het geglo dat die heiligdom in Daniël 8:14 die aarde voorgestel het en hulle het aanvaar dat Christus in 1844 sou kom om die aarde met vuur te reinig. Kom ons bid saam. Ons gee ons gehoor sodar dankie dat ons kan leer van u woord. Ek vra dat ons verder u woord en u profesie sal verstaan sodat ons dit ook vir ander mense kan vertel. Vul ons met u gees, Here, en beskerm ons teen die lokvalle van Satan. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat u ingeskakel het. Tot volgende keer. God se rykeseën.